Watter van die verbindings is struktuurisomere? Die korrekte antwoord 1 en 3. As ons kyk na al vier hierdie verbindings, dan sien ons al vier het trippelbindings. Hulle behoort dus almal tot dieselfde homoloë reeks, naamlik die alkyne. Tweedens weet ons dat struktuurisomere dieselfde molekulêre formule het. Nou kom ons kyk na elkeen van hulle. Opsie 1 het 1, 2, 3, 4 koolstowwe. Opsie 2, 1, 2, 3, 4, 5. Opsie 3, 1, 2, 3, 4 en opsie 4, 1, 2, 3. So ons kan klaar sien vanuit wat ek nou net gedoen het, dat 2 en 4 nie isomere kan wees nie. 1 en 3 is ons isomere. So kom ons kyk in meer detail na 1 en 3. So ons het nou net die koolstowwe getel. Kom ons tel gou-gou die waterstowwe. Vir 1 is dit 1 en hier het ons 2 en daar het ons 3. Met ander woorde C4H6. En by 3 het ons 3 waterstowwe daar en ons het 3 waterstowwe daar. So ook hierso is dit C4H6. Nou kom ons teken die struktuurformules om te sien hoe hierdie isomere lyk. Kom ons kyk eerstens na 1. Ons begin te nommer naaste aan die trippelbinding. Koolstof 1, 2, 3 en 4. So hierdie is but 1-yn. En dan hierso het ons vir 3. Dit maak nie saak watter kant jy begin met jou nommering nie, want die trippelbinding is in die middel. 1, 2, 3, 4. So hierdie is but 2-yn. So hierdie is posisionele isomere, aangesien die funksionele groep, wat in hierdie geval die trippelbinding is, op verskillende plekke op die stamketting voorkom.